As jy bid, is daar 'n paar goed moet werk. Jesus bid een keer in Lukas 11 en toe hy klaar gebid het, kom sy disippels sê, Here, leer ons om te bid, en dan leer hy die Onse Vader. Maar dan vertel Jesus 'n storie. En hy vertel die storie sodat hulle moet aanhou bid. So jy weet jy moet bid. Ek dink jy weet jy moet geloof hê, jy moet na God toe gaan. Maar wat baie belangrik die Here wil hê is dat ons moet aanhou bid. En hy vertel, sê maar jy het 'n vriend en daar kom iemand by jou in die nag daar, en vriende kom by jou in die nag en jy kort iets. Dan gaan jy na daai vriend toe en jy klop aan die deur. En jy sê, help my asseblief. Dan sê Lukas 11 vers 8, hy sê, nee, ek sê vir julle, al sou hy dit nie as vriend doen nie, as jy net lank genoeg aanhou klop, sal hy vanweë jou onbeskaamdheid opstaan en vir jou gee wat jy nodig het. Ek sê, as jy net lank genoeg aanhou klop. En dis die groot beginsel met gebed, en dis om aan te hou. Paulus skryf vir Tessalonisense, dan sê hy, hou aan met bid. Hy sê dit duidelik. Jesus kom vertel 'n gelykenis van die weduwee, onregverdige regter, sê hy, hou aan, doen reg aan my, doen reg aan my, doen aan reg aan my. Dan sê hy, sal julle hemelse Vader nie julle gou help nie. So God wil ons gou help. Maar daar's 'n ding dat ons moet aanhou. En ek dink ons moeilikheid, ons kom op 'n plek, ag nee, die Here wil dit nie meer doen nie, of nee, sulke antwoord. En dan luister ons vir die duiwel, ons raak ongelukkig. En in die dae waar ons leef, vandag se lewe, is alles vinnig, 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 vinnig. Maar God wil hê, jy moet aanhou. Nou wil ek jou 'n bietjie vra, wil jy nie so bietjie aanhou bid nie? Nou wat my help is, ek 'n papier vat en 'n pen en ek skryf neer, dan sien ek dis waaroor ek bid, dan hou ek aanhou vra vir daai selfde ding. Ek het al vir 'n jaar lank oor 'n ding gebid, en aan die einde van die jaar, toe gee die Here dit vir my. Die Here het net 'n deur oopgemaak, maar ek het aanhou bid, ek het die Here aanhou vertrou, en ek wil jou aanmoedig om aan te hou bid, nie op te hou nie, moenie besluit vooraf nie, totdat dit nie gebeur het nie. Arnold de Wet sing 'n liedjie, hy sê, moenie ophou as alles nie goed is nie. Hy sê, want God laat alles ten goeie meewerk. So ek moet aanhou en aanhou en aanhou. Jy moet aanhou die Here dien. Jy moet aanhou kerk toe gaan. Jy moet aanhou Bybel lees. Maar jy moet aanhou bid. En die duiwel wil hê jy moet stop. Maar ek jou aanmoedig om aan te hou bid. Al is jy kwaad, al is jy ongelukkig, al is jy nie lus nie, dan hou jy aan met bid, want dis wat die Here wil hê. Kan ek vir jou bid? Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat my luister, dat hulle sal weet ek moet bid en hulle God sal soek en weet, Here, dat U bestaan en U wil hulle beloon as hulle na U soek. Dankie vir U liefde in U naam. Amen. Dankie, jy is 'n great blessing.